Hallo my liewe maatjies. Welkom by Ouma Grietjie se storiehoekie. Kom sit nader sodat jy mooi kan luister. Maak jou oogies groot en jou ore oop. Eers wil ek vir julle vertel waar ek is. Ek is in Angola, in Luanda, wat die hoofstad is van Angola. Ek is sommer baie naby aan die see. Hier gaan ons met storie nommer 3. Chiri ontdek sy skaduwee. Op 'n sonnige dag het Chiri die klein geel voeltjie vrolik tussen die blomme rondgespring. Skielik sien Chiri iets donkers op die grond wat hom agtervolg. O nee, chirp hy. Daar is 'n vreemde voeltjie agter my. Hy vlieg vinniger, maar die donker vorm vlieg saam. Gelukkig kom Benny van voor af. Benny, help asseblief, iets volg my. Benny glimlag net. Kom saam met my, sê hy. Benny wys na die son. Sien jy waar die son skyn? Dan wys hy na die grond. Daardie donker vorm wat jy sien, is net jou skaduwee. Chiri spring op. Sy skaduwee spring saam. Hy klap sy vlerke. Sy skaduwee doen presies dieselfde. Chiri lag hard. Dis nie 'n vreemde voeltjie nie. Dis my eie skaduwee. Chiri speel nou elke dag vrolik saam met sy skaduwee. Soms lyk nuwe dinge vreemd, maar wanneer ons leer en vra, dan verdwyn die bangheid. Die einde. Die les van vandag. Moenie bang wees vir iets voordat jy weet wat dit is nie. Kom ons gaan besoek gou die leerhoekie. Nommer 1. Waarvoor was Chiri bang? Nommer 2. Wie kom dan tot Chiri se redding? En nommer 3. Watter gedeelte van die storie kan jy die beste onthou? Vertel dit vir die mense daar naby jou. Sien julle gou weer met storie 4. Totsiens. Jy kan ook na die Engelse weergawe luister as jy jou Engels wil verbeter.